You can only lead by serving. En Jesus het dit vir ons gewys. Baie van ons wil agter die preekstoel staan, maar niemand van ons wil dien nie. Nou nie julle nie. Was ek gewees. OK. So ons begin met die mnemonic, met die gedagterympie. En ons vat die woord disciple en ons gaan hom nou uitmekaar uittrek. En ons vat die D heel eerste. Waarvoor staan die D? Die vergroting van die woord, amplification van die woord. D staan vir death to self. Ooh, hierdie is 'n groot ene. Hierdie is 'n diep ene. Om aan jouself te sterf. Kyk wat sê Lukas 14:27. My goed is alles in Engels hier, so as ek nou nog moet kom ons gaan maar hierso Lukas 14. Kom ons gaan gou-gou na die Afrikaans toe. Hy sê elkeen wat sy kruis nie dra en agter my aankom nie, kan nie my disipel wees nie. Wat beteken dit, my vriend? Wat beteken dit om jou kruis te dra? Kom aan, wil iemand nie net vir my tik hier so in die comments nie? Wat beteken dit? Whoever does not bear his cross and come after me cannot be my disciple. Jy sien, dit is baie belangrik. Ek wil vir jou nog 'n gedeelte lees staan in Matteus, nog 'n skrifgedeeltjie, Matteus 16 vers 24. Kyk wat sê hy. Toe sê Jesus vir die disippels: "As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg." Mense, ek wil nou vandag hier, jy moet baie mooi hoor vir my. En dit is tyd dat ons ons mind opmaak. Dis nie baie maklik om 'n volgeling van Christus te wees, om 'n kind van God te wees nie. Jy sien, maar daar's baie aanvalle wat kom. Baie aanvalle wat kom. En die vlees het 'n neiging om te reageer. Die oomblik wat ek seer kry, dan het die vlees 'n neiging om te reageer. Maar dit is presies nou wat die skrif vir my sê. Hy sê daai aanvalle wat kom, kan ek deur gebed, deur geloof en deur al hierdie goeders kan ek dit oorkom sonder om uit die vlees uit op te staan en te reageer.